Goeiemôre broers en susters, baie welkom by vanmôre se erediens boodskap. Ons gaan 'n bietjie praat vanmôre oor gebedsverhoring en al die belangrike sake rondom dit wat ons moet verstaan. So kom ons begin. Hoor God se voet met sy woord uit en ontvang ook die Here se seën. Daar staan in die Bybel in Psalm 124: Ons hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaak het, wat trou bly tot in ewigheid. En nooit laat vaar die werke van sy hande nie. Ontvang asseblief die seën van die Here. Aan almal wat God liefhet en wat hy geroep het om aan hom te behoort, genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Amen. Geliefde broers en susters, kom ons gebruik nou hierdie tyd en ons sing die volgende lied saam tot eer en verheerliking van God se naam. Die werke van die vingers maar die sterre aanskou, dan voel ek so gering hier. Wat is die mens dan dat die aan hom dink? Wat is die mens dan dat die na op hom sien? Die laat ons hier voor die werk, die werke van die hande, dis aan ons onderwerp. Die see, die lucht, die lande, wat is die mens dan dat die aan hom dink? Wat is die mens dan dat die na op hom sien? Hoor hier ons hier, hoe wonderbaar die naam, hoor hier ons hier, jy gaat Geliefdes, nou na ons lied, kom ons sluit ons oë en dan bid ek en jy saam. Ons hemelse Vader, Here, baie dankie vir al die voorregte waarop ons kan reken, al die genade en die krag wat U vir ons dag tot dag gee. Here, dankie vir al die gawes wat ons sien in ons lewens, wat mense na vore bring en wat uit ons omstandighede ontwikkel. Here, dankie vir die geliefdes rondom ons, vir wie ons kan lief wees en wie vir ons lief is. En dankie Here dat ons uit die woord het kan groei, alles wat daarin staan kan opneem en ons karakters bou en op die einde van die dag daardie liefde van Jesus Christus ook kan uitleef in ons eie lewens. Here, dankie dat ons vanmôre uit die woord het kan lees en bietjie daaroor praat en gesels en kyk wat ons kan wys word daaruit. En Here, help ons om altyd te onthou dat U vir ons is, dat U 'n God van liefde is en dat U geen
vreemde dinge teenoor ons het nie, dat U na ons gebeur luister, en dat U dit wel beantwoord. En Here, daarom bid ons vanmôre dat U ons sal vergewe vir die swakhede wat ons dalk het, die woorde wat ons partykeer uiter, wat nie reg is nie, wat seer maak, wat nie opbou nie, ook ons gedagtes, Here, wat partykeer negatief is, en ons vra om verskoning, Here, vir die dade wat ons partykeer versuim om te doen, en ander kere verkeerd doen. Here, dankie dat U ons vergewe daarvoor, en dankie dat ons die kinders kan bly tot in ewigheid. Help ons vanmôre om te groei in ons geloof, mag dit ons gevoel wees altyd as ons met U woord te doen het, dat ons harte, ons gekoppe en ons mensies bietjie stil maak en regtig oop maak om U woord te wil hoor. Praat met ons vanmôre, Here, en mag ons deur U woord aangegryp word. Mag ons regtig fyn luister vir wat dit is wat U in hierdie boodskap vir ons wil bring. En mag dit 'n verandering bring in ons hele manier van lewe. Here, ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Nou broers en susters, kom ons gaan oor na ons skriflesing toe. En die skriflesing vandag kom uit Matteus 7 vers 7 tot 11. Baie kort gedeelte, maar kom ons hoor wat staan daar. Vra en vir julle sal gegee word. Soek en julle sal kry. Klop en vir julle sal oopgemaak word. Want elke een wat vra ontvang en elke een wat soek kry. En vir elke een wat klop sal oopgemaak word. Watter mens onder julle sal vir sy seun 'n klip gee as hy 'n brood vra, of 'n slang as hy 'n vis vra? As julle wat sleg is, partykeer, dan weet om vir julle kinders goeie dinge te gee, hoeveel te meer sal julle Vader wat in die hemel is, goeie gawes gee aan die wat dit van hom vra. Ons lees net tot sover. Onthou, op 'n ander plek in die Bybel staan daar ook, sê God, my woord is soos vuur, sê die Here, soos 'n hamer waarmee klippe stikkend gebreek word. Jeremia 23 vers 29. Nou, geliefde broers en susters in ons Here Jesus Christus, met hierdie paar verse moet 'n mens baie versigtig wees. Amper soos met 'n advertensie of promosiemateriaal van 'n uitgeslape verkoopsman. Dit wek gewoonlik, hierdie verkoopsmanne wek gewoonlik sekere verwagtinge by 'n mens. Maar nadat die transaksie beklink is, is jy dikwels ontnugter omdat daar nie aan jou verwagtinge voldoen is nie. Jy voel partykeer mislei en jy's ingedoen totdat jy die fyn skrif van die kontrak lees. Dis net so noodsaaklik om vandag na die fyn skrif te lees van Matteus 7 vers 7 tot 11. Kom ons lees dit noukeurig. As 'n mens die verse buite hulle konteks lees, lyk dit asof hierdie 'n blanco check is wat gegee is en elkeen van ons kan net ons hartbegeerte daarop neerskryf. Elkeen wat vra ontvang, elkeen wat soek kry en vir elkeen wat klop sal oopgemaak word. Mense reageer entoesiasties hierop, maar hulle word dikwels teleurgestel in hulle verwagting. Dit kan lei tot twyfel. Jy begin dink God kom nie sy beloftes na nie, of dat daar iets kort is met jou geloof. Dalk is jou geloof net nie groot of sterk genoeg nie, want jy ontvang dan nie wat jy van God gevra het nie. Maar hierdie woorde van Jesus moenie uit verband geruk word nie. Matteus 7 vers 7 tot 11 vorm deel eintlik van 'n groter geheel. Dis Jesus se slotwoord oor gebed in die bergrede wat reeds by Matteus 6 vers 5 begin het. Jesus begin sy onderrig oor gebed in die bergrede deur te wys op sekere wanpraktyke wat rondom die gebed kan ontstaan. Nog voor Jesus ons leer hoe om te bid, moet ons eers leer hoe om nie te bid nie. Nou Matteus 6 vers 5 sê hy, as julle bid, moet julle nie soos die skynheiliges wees nie. Hulle hou daarvan om in die sinagoges en op die straathoeke te staan en bid sodat die mense hulle kan sien. Jesus praat hier van mense wat gebed gebruik om hulle self op te hemel en wie se gebede dan ook so verhoor word. Hulle gebede imponeer. Dit ontlok applous en bewondering, maar dis al. Dit verseker ek julle, sê Jesus, hulle het hulle beloning klaar weg. Omdat hulle so 'n show maak daarvan en die applous kry, het hulle klaar gekry wat hulle wou gehad. In Matteus 6 vers 7 waarsku Jesus weer teen 'n vorm van gebed waar 'n mens God se aandag wil opeis wanneer jy bid of hom onder druk plaas om jou gebed te verhoor. Jesus sê, wanneer jy bid, moet julle nie soos die heidene 'n stortvloed van woorde gebruik nie.
Hulle verbeel hulle, hulle gebede sal verhoor word, omdat hulle baie woorde gebruik. Moet dan nie soos hulle maak nie, want julle Vader weet wat julle nodig het, nog voordat julle dit van hom vra. Nou, hierna volg dan die modelgebed, namelijk die Onse Vader, waar Jesus ons leer hoe ons moet bid. Die gedeelte wat weer hierop volg, dien dan as kommentaar op die verskillende bedes van die Onse Vader gebed. En in sy slotwoord oor gebed, in Matteus 7 vers 7 tot 11, ons gedeelte, word diegene wat vertrou in gebed verloor het, deur die Here aangespoor tot volharding in die gebed en gebedsvertroue. Jesus sê met ander woorde, vra en vir julle sal gegee word, soek en julle sal kry, klop en vir julle sal oopgemaak word. Die punt wat gemaak word is dat, hoewel ons hemelse Vader weet wat ons nodig het, ons nogtans moet vra. Maar dan nie met 'n stortvloed van woorde nie, om hom te boelie daardeur nie, of 'n vertoning soos op 'n berg, soos wat hulle tot op berg Karmel gedoen het, onthou in 1 Konings 18. Maar ons moet dit doen met volharding. Hier word echter nie uitdruklik gesê wat ons alles mag vra, waarna ons moet soek, of waartoe ons toegang moet probeer verkry nie. Daar word ook nie gesê wie diegene is wat moet vra, soek en klop nie. Daar staan bloot elke een wat vra, ontvang, en elke een wat soek kry, en vir elke een wat klop sal oopgemaak word, vers 8. Beteken dit nou dat enige een enig iets kan vra, en dat hulle dit sal ontvang? En as mens nou nie ontvang wat jy vra nie, beteken dit op die ou einde dat jou geloof net nie groot of sterk genoeg is nie, of dat daar iets kort met jou geloof? En dis 'n baie duidelike nee. Maar dis wat gebeur, wanneer hierdie woorde van Jesus uit verband geruk word, ontkoppel word van Jesus se totale onderrig oor gebed in die bergrede. Hier is geen sprake van vereistes, waaraan 'n mens moet voldoen, volgens jou gebed, alvorens jou gebed verhoor sal word. Daar word nie eers gesê, dat het 'n gelowige vra, soek en klop moet wees nie. 'N groot of 'n sterk geloof is dus nie 'n voorwaarde vir gebedsverhoring nie. Dit gaan hier om ons algehele oorgawe en absolute vertroue in die Here. Ons hemelse Vader wil ons gebede verhoor en hy sal in al ons behoeftes voorsien. Ons kan daarop preken. Hoor wat sê Jesus in vers 9 vers 10. Watter mens onder julle sal vir sy seun 'n klip gee as hy brood vra, vir slang as hy vis vra? Dit beteken egter nie dat enigiets kan vra en dit sal ontvang nie. Van wie praat Jesus hier? Hy praat van hulle wat in teenstelling met die skynheiliges, Matteus 6 vers 5, nie gebed misbruik om onsself op die hemel, of soos die heidene in vers 6, hoofstuk 6 vers 7, 'n stortvloed van woorde gebruik wanneer hulle bid nie, want hulle Vader weet wat hulle nodig het, nog voor hulle dit van hom vra, Matteus 6 vers 8. Hier word 'n duidelike onderskeid getref tussen die ongelowiges, Matteus 6 vers 32, wat begaan is oor wat hulle gaan eet of drink of aantrek, en hulle van wie Matteus 6 vers 32 gesê word dat hul hemelse Vader weet wat hulle alles nodig het. Diegene van wie Jesus hier praat het, soos Matteus 6 vers 19 tot 21 dit stel, het 'n skat in die hemel. En daarom maak hulle nie vir hulle skat op die aarde by mekaar, waar mot en roes dit kan verniel en waar diewe inbreek en dit steel nie. Hulle vertrou met hulle hele hart op God se sorg, met die gevolg dat aardse skatte vir hulle al minder en minder begin blink en aanlok. Diegene van wie Jesus hier praat, het ook 'n ander lewensbeskouing as die van die wêreld. Hulle het, soos Matteus 6 vers 22 en 23 dit stel, 'n oog wat goed is. 'N oog wat nie meer berekend kyk na wat en waar hulle kan baat nie, maar 'n oog wat Jesus sien en gedurig na hom opkyk, soos die oog by wyse van Spreuke die lamp of lig van die liggaam is Christus vir hulle 'n lig in hulle lewe. En daarom sien hulle aardse besittings in 'n totale ander lig en tree dan ook anders as die wêreld ten opsigte daarvan op. Hulle dien nie God en Mammon nie, Matteus 6 vers 24,
Hulle bekommer hulle ook nie oor hulle lewe, oor wat hulle moet eet of drink, of wat hulle moet aantrek nie, volgens Matteus 6 vers 31. Hulle beywer hulle allereers vir die koninkryk en die wil van God. Matteus 6 vers 33. Want hulle hemelse Vader sal vir hulle al hierdie dinge gee. Die begeertes van hierdie mense, dit wat hulle in gebed vra en soek, word dus grondig bepaal deur wat Jesus in sy berg preek oor gebed leer. Brood en vis, wat hier as voorbeeld gebruik word, was die stapel voedsel van die destydse bevolking in Palestina. En wanneer kinders brood en vis vra, vra hulle dus nie luksede nie, net maar basiese lewensmiddels. Hier sien ons dus wat ons in die gebed van ons hemelse Vader moet vra. Ons moet bid om ons basiese lewensbehoeftes. Ons daaglikse brood, nee, Matteus 6 vers 11, die onsse Vader. Soos die vier, dit ons dit soos ons daar lees. Ons moet nie sommer om enigiets, om 'n oormaat, om die genietike van die lewe, bid nie, maar net om dit wat ons nodig het. Dis duidelik, hierdie woorde van Jesus beteken nie dat enige iemand wat vra, soek en klop enigiets sal ontvang nie. Hier word spesifiek gepraat van gelowiges, ek en jy, wat daarop kan reken dat hulle hemelse Vader vir hulle sal sorg. Dis egter nie 'n oop agenda of 'n blanco cheque wat gegee word aan gelowiges wat enigiets begeer nie. Toe die disippels die meester gevra het om hulle te leer bid, het Jesus gesê, so moet julle bid. En dan leer Jesus sy disippels hoe en waarvoor hulle moet bid. In die Onse Vader gebed, Matteus 6, 9 tot 13. Dit is die dinge wat ons moet vra en soek en waarvoor ons moet klop. En ons moet dit met volharding en absolute vertroue in die Here doen. Maar broers en susters, Jesus sê, as julle wat sleg is, dan weet om vir julle kinders goeie dinge te gee, hoeveel te meer sal julle Vader wat in die hemel is, goeie gawes gee aan die wat dit van hom vra. Vers 11 van ons gedeelte. Dis nie bloot 'n vergelyking tussen aardse Vader en die hemelse Vader nie. Jesus sê, as ons wat sleg is weet om goeie gawes vir ons kinders te gee, sal God, wat eintlik volkome goed is, soveel meer goeie gawes gee aan die wat dit van hom vra. Volgens die evangelie van Lukas is die goeie gawes die gawes van die Heilige Gees. Gaan kyk Lukas 11 vers 13. Hier word dus ook gepraat van die dinge wat noodsaaklik is vir die instandhouding van die nuwe lewe in Christus, wat uit die Heilige Gees ontspring. Dit gaan hier om die stapelvoedsel vir die nuwe lewe in Jesus, die brood en die vis uit die hand van God, wat die nuwe lewe in Christus in my verwek en voortdurend versterk. En daarvoor moet ons veral bid. Ons moet bid om die werkinge van die Heilige Gees wat ons in staat stel om die nuwe lewe in Christus te laat lewe, moet ons vra en daarvolgens leef. Dit sê Jesus, sal ons verseker dan ontvang. As ons dit volhardend en met gebedsvertroue van ons hemelse Vader vra, sal ons dit kry. Nou broers en susters, dit was 'n mond vol. Ek en jy, as gelowige, as ons bid, kom ons bid en vertrou dat God vir ons sal sorg. Aan hierdie week wat voor lê en jou stilte tyd, praat met die Here en sê vir die Here, Here, jy het partykeer dinge in jou lewe nodig. En God wil nie hê ons moet wonderlike woorde gebruik soos mense wat op 'n straathoek vir almal wil beïndruk nie. Hy wil ook nie hê ons moet hom boelie met stortvloed van woorde nie. Hy wil hê ons moet net eerlik en innerlik en diep met hom praat oor ons behoeftes. Hy weet klaar wat jy nodig het, maar hy wil graag dit van jou hoor. En so moet ons elke dag bid. En net vir die wat nuuskierig is, beteken dit dat ons nou nie wonderlike lewens mag hê en vir mooier goeders en pragtiger goeders nie, ons kan. Maar onthou, waar kom die hart vandaan? Gaan dit oor daai goeders of gaan dit oor 'n verhouding met God? Daai is die middele wat eintlik rig op God. En is die belangrike dinge eintlik daardie liefde vir ons Skepper en om hom in alles in ons lewens te betrek en ons te begin daarmee met ons gebed. Mag jy in hierdie week en hierdie eie gebedstyd saam met God al hoe nader aan hom bly beweeg en mag jy hom vertrou. Mag dit van binne in jou hart uitkom as jy met hom besig is. Amen. Nou geliefde broers en susters,
Kom ons luister naar die volgende lied, kom ons sing dit ook uit ons hart uit saam, tot eer van die Here se naam. Goed broers en susters, nou na ons lied, kom ons sluit gou ons oë en dan bid ek en jy saam. Hemelse Vader, ons wil vir u baie dankie sê dat u ons gebede verhoor, want u weet wat ons nodig het voordat ons dit nog kon vra. En Here, dankie dat u ons leer dat daar 'n gevaarlike manier van bid is en ook 'n regte mooi, opregte manier van bid is. Here, help ons. Baie dinge in ons lewens is groot, is uitdagings, ons voel baie keer klein. Ons voel partykeer of ons dit nie kan oorkom nie en daarom bid ons, daarom vra ons vir hulp en leiding en uitkoms. Maar ons weet ook, Here, dat U dit raak sien en dat U ons daarin sal help. Help ons om met oop harte voor U te bly. Dat ons nie toemaak nie, mag ons nie teleurgesteld word as ons tekste soos hierdie lees en wonder of ons nou swak gelowiges is dat U nie ons gebede verhoor nie. Maar mag ons, Here, vir die dinge vra wat ons weet ons regtig nodig het en mag dit uit ons harte uitkom en help ons Heilige Gees om te vertrou dat ons wel u hulp, u sorg, u teenwoordigheid sal ontvang. Here, veral in hierdie tyd waar dit so moeilik gaan vir mense, is dit 'n gevoel van negativiteit, van wanhoop, in pyn en seer. Ons het u leiding nodig. Ons bid Heilige Gees, wees in ons. Mag ons onsself stop, mag ons halt roep en mag ons vra Here, wees met ons in elke omstandigheid. Moeilik of maklik, sodat ons net weer in vertroue kan bly versterk en weet dat U ons gebed sal verhoor. Here, dankie dat ons kan bid. Dankie dat ons weet dat ons U nie hoef te moet paai met mooi woordjies nie of U te moet poelie nie, Here. U weet wat ons nodig het, maar hoor by ons diepe vertroue en diepe vra na hulp en ons weet U sal vir ons sorg, want U is 'n goeie Vader en U gee vir U kinders wat hulle nodig het. Wees met ons in hierdie week, Here. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Nou geliefde broers en susters, kom ons gaan hierdie week in en ons gebruik hierdie raad in ons gebed en gaan luister maar weer as jy nie mooi kon gevolg het nie, maar andersins baie sterkte vir u in hierdie week en ook in die eie pad, die eie loop, paadjie wat jy loop om al hoe nader aan die Here te kom. Broers en susters, andersins nooi ek jou om in die erediens te kom wees. Jy is baie welkom. Ons het ook met die kinderkerk begin. So as jy 'n klein kindjie het, is jy ook welkom. Ons het vir
die kategees of die hoof daar so by die kinderkerk, Marinta, sy is reg om die kindertjies te bearbei, dat u kan rustig in die erediens sit en ook saam met ons die inhuis ervaring kan hê rondom die erediensboodskap. Mag jy 'n geseënde week hê en mag het met jy goed gaan. Ons bid dit in Jesus se naam. Mooi dag.